Goed julle, ek het julle agtergrond gegee verlede week van 'n bietjie van Jakobus. Ons weet nie veel van die brief af nie. Ons weet dit is waarskynlik deur Jakobus geskryf, die broer van Jesus wat die leier was van die kerk in Jerusalem. Ons weet dat Jakobus 'n stuk wysheidsliteratuur is wat met ons wat eintlik 'n Nuwe Testamentiese weergawe is van die boek Spreuke. Ons weet hy is moreles geskryf rondom die jaar 62 na Christus. So ons het laatst week bietjie begin met 'n inleiding. Ons het 'n hele paar topics hanteer, die belangrikheid van leiding en swaarkry, die rol van wysheid self, die rol van gebed, die hele ding van rykdom en armoede in die gemeente, of in die kerk van die Here in die algemeen, hoe werk toetsing, ons geestelike toetsing, en hoe werk versoeking wat na ons kant toe kom, en hoe moet ons dit hanteer? En ons het geëindig by einde van vers 18, 1 vers 18. So vanaand begin ons met hoofstuk 1 vers 19. Onthou, ons is besig met algemene lewenswysheid. Hoe bring Jesus wysheid na ons lewens toe? Met ander woorde, mense het aanvanklik en baie mense het vandag nog daai opinie dat Jesus is alles baie nice as het by geestelike goed kom. Maar as het kom by die werklike lewe, dan kan Jesus in die Bybel nie regtig inspeel nie, want die Bybel is geestelik en dit distansieer homself van die res van ons lewe. Nou boeke soos Spreuke, Prediker en Jakobus breek daai tipe ideologie in stukke. Dit probeer sê, jylle verstaan nie, Jesus, wat Jesus na ons toe bring, is hy bring vir ons, Jesus het kom klas gee in die realiteitsdepartement van die lewe. Jesus het eindelijk vir ons kom wys, hoe werk die lewe, hoe is die wereld geskep, en hoe is hy veronderstel om te werk, al werk hy nou anders dan volgens wereldse beginsels. Hy sê, en dit is wat wysheid doen, wysheid leer vir ons hoe die lewe opreit, hoe die lewe werk, en bring vir ons wysheid na elke type lewensarea. Dit beteken nie dat die Bybel vir ons dien as 'n handboek op wetenskap of op mediese wetenskap of op finansies of wat ek al nie. Jesus en wat hy vir ons bring, gee vir ons die narratief, die storie waar binne ons onsself moet plaas. En dit gee vir ons die lens waardeur ons na die ganse lewe kyk en wanneer ons deur Jesus na die ganse lewe kyk, dan kan daar in elke van die vakdisciplines of kyk areaatjies van die lewe, kan daar vir ons wysheid opdaag. Want Jesus maak die ganse lewe wetenskaplikes getuig daarvan, wat tot geloof kom, dat hulle eweskielik die natuur en die wetenskap self heeltemal anders verstaan deur die bril van Jesus. So, ons begin dan vanaand by hoofstuk 1 vers 19. En kom ons lees die eerste twee verse daar saam, en dan gaan ons die kommentaar lewer. Daar staan my broers, my liewe broers, dit moet julle in gedagte hou. En elke keer onder so 'n tipe stelling gemaak word, soos voor waar ek sê vir julle, of let nou mooi op, of hierdie is belangrik, of soos 1 Korintiërs 12, waar Paulus sê, ek wil hê julle moet onkundig wees oor die volgende gedeelte, dan beteken hierdie is 'n aankondiging, hierdie is 'n belangrike ding, fokus nou mooi, hierdie is belangrik, sê Jakobus. Hy sê, elke mens moet maar te gewillig wees om te luister, nie te gou te praat nie, en nie te gou kwaad te word nie. Een mens wat kwaad nie, wat voor God reg is nie. Daarom moet julle al die sedelike vuilheid en ongeregtigheid opruim wat so welig onder julle tier en ootmoedig die woord aanneem wat God in julle geplant het, want die woord kan julle red. Nou kom ons praat so 'n bietjie oor wat hy bedoel. So hier praat Jakobus weer van impulse en begeertes. Dit praat spesifiek van woede. Dit praat oor hoe reguleer jy orde in enige samelewing of in enige gesprek. Hoe bring jy redelikheid na die tafel toe? Hoe sorteer jy enige probleem uit? En dit is wat Jakobus sê. Hy sê nommer 1, luister. Maak daai ore van jou oop en moenie jou mond te gou groot rek nie. Ons is almal gebroke mense. Ons is almal onderworpe aan die val, ook ons intellek. En al het ons almal great opinies, al dink ons het goeie opinies. Jy luister is die deur na wysheid. Wyse mense bekom wysheid deur te luister na 'n wye verskeidenheid van mense. So mense wat wysheid bekom, hang saam met mense wat wys is en hulle luister gereeld. Mense wat nie luister nie, mense wat altyd antwoorde het, hulle is nie wys nie. Mense wat dink hulle die antwoord in pag, is mense wat jy eintlik voor moet ligloop. Mense wat wise klink. Met ander woorde, hy sê, as jy wil wys wees, moet jy leer om te luister. Hy sê, moenie te gou praat.
en moet niet gekwaad te word. Nou, hier sluit Jakobus baie sterk aan by Spreuke, want Spreuke praat so baie oor woede en oor uitbarstings. Spreuke 15 vers 1, of kom ons begin eens by Spreuke 27, daar sê die Spreuke skrywer, as het dwaas stil bly, hoor nou baie mooi, as het dwaas stil bly, kan selfs hy aangesien word vir wyse. Met ander woorde, hy sê, wie wat, as jy wil respect hê in mense se oë, bly partykeer net stil. As jy wil die mense met jou ag, bly partykeer net stil. Want partykeer, dan dink jy dat jy is baie slim, maar jy mond oop maak en bevestig jy jou eie dwaasheid. Vooral op lewensareas waarvan jy dalk min weet, of min ervaring het. So Jakobus sê in hierdie opsig, maak soos die spreekerskrywer vir ons sê, luister eerder baie goed, en dan moet nie te gauw kwaad word nie. Daar verwijs jy baie sterk ook, na baie sterk traditie in spreke, vat bijvoorbeeld over hoofdstuk spreke vers 1, excuse, 15 vers 1, waar die spreekerskrywer sê, een harde antwoord laat woede ontvang, maar een sagte antwoord laat woede bedaar. So as jy wil wysheid bekom, een, luister oordentlik, en twee, as jy kwaad word, mis jy dit. As jy kwaad word, het jy klaar geloos. Ek het nou nie vir ou gesê, wat is my gevra, as 'n coach, jy weet, wat moet ek maak wanneer ek onderhandel? Hy sê, Roel, wanneer ek onderhandel met mense, dan strip ek my moer so vinnig, as ek sê vir hom, die ouse naam is Peer, ek sê van Peer, die oomblik as jy jou moer strip, is dit verby. Dan jy dit verloor al klaar. Jy moet een stuk redelikheid aan die dag lê. Nou, van wanneer jy kwaad word, dan wel jy emoties op, en jy emoties verblind jou vir die situasie. Jou woede en jou emoties trek jou prentjie van die realiteit heeltemal skeef. Die Gottman Instituut het vir jare lang baie interessante navorsing doen oor huwelike, bijvoorbeeld. En het bijvoorbeeld gesê, hulle het maar iets soos 98% akkuraatheid, waarmee die Gottman Instituut kan voorspel of een man en een vrou na 4 jaar van een gegeven moment af nog steeds by mekaar sal wees in die selle huis en in die selle verhouding. En hoe hulle dit bepaal is, hulle kyk vir 15 minute, hulle het nou verkort, hulle kan dit nou al doen, ek dink dit is 4 minute, kan hulle op video kyk hoe een man en een vrou tussen mekaar interaksie het. En dit geef hulle voorspelling vir of een man en een vrou nog oor 4 jaar by mekaar gaan wees. En die eerste en die belangrikste indikasie van of hierdie man en vrou by mekaar gaan wees is, of hulle die emotionele hitte in hulle gesprek kan reguleer. Met ander woorde, of hulle die emotionele hitte kan afhou. En hulle het bijvoorbeeld gesê, as jy en jou vrou of jy en jou man, en dit geld vir enig iemand, in een vergadering, een collega by die werk, as jy enige iemand wil, as jy enige probleem wil leer oplos, of dis een argument, en jy voel die emotionele hitte, klim hier so hoog, dat jy nou vir mekaar skadelike goed gaan sê, roep liever time out, sê liever, hoorie, wow, kom ons stop met gehou, ons nog nie die aspect klaar hanteer nie, maar kom ons stop met gehou, kom ons koel net geaf vir 1/2 uur vir 1, maar beklei ons nou verder. Maar jy kan nie as die emotionele hitte binnen die gesprek klim, dan raak het al hoe meer onproduktief. Dis geweldige wysheid, ek wens meer mense wil het vandag in ag neem, including myself. So Jakobus sê hier so, vers 20, dan geef jy die verduideliking, hoekom jy nie moet kwaad word. Nou, Paulus sê vir ons, kwaad alleen, woede alleen is nie noodwendig sonde nie. Onthou, hierdie gaan oor wysheid, dit gaan nie oor wat reg en verkeerd is, dit gaan ook een bykie daar oor, natuurlijk gaan ook, wat het is die wyse ding, ook om die regte ding te doen, natuurlijk. Maar dit is nie Jakobus' punt nie, hy wil nie vir jou sê wat reg en verkeerd is, hy wil vir jou sê, vir jy wat, as jy woede doen, as jy kwaad word, beteken dit net, jy is op die pad, jy gaan binnenkort op 'n slechte plek wees. So as jy kwaad word, wow, laat jou antennes uitstaan, wees versigtig, dink oor wat hier besig is om te gebeur. So hy sê in vers 20, 'n mens wat kwaad word, doen nie wat voor God reg is nie. Nou, die constructie van die Griekse sinnetjie sê eindelijk daar so, mense woede bring nie in jou tot stand, wat God in jou tot stand wil bring. In andere woorde, woede is die begin van 'n slechte draaikolk. Dis die begin van 'n slechte afdraande pad. So, don't go there. Moet nie kwaad word nie. As jy kan, vermy dit deel te maak. As jy kwaad word, laat het eerder by jou rooi lig wees,
en sê vir jouself, wow, ok, ek is nou kwaad, wees versigtig. Call liever time out, raak rustig, moenie nou praat. Een les wat my vorige gemeentespan, een ruimse gemeente het my geleer het, die in voordit, want ek kan ook baie passievol raak oor een klomp goed, en een ou, my bedrijfshoof sê toe een dag vir my, Rolf, ek wil jou net regtig 'n tip gee. Hy sê, probeer as ons jou aanvat in die vergadering, ons leef verskil met ons, probeer net eers slaap vanaand daaroor, voordat jy ons aanvat. Kom ons praat eers môre daaroor. Jy, en ek moet sê, dit is een stukkie advies wat my regtig baie gehelp het. Nou, jy mens kan nie altyd wag op môre nie. Maar dit het my al baie keer laat dink, as ek verskil met mense, of as mense my aanvat, of as ek in 'n vergadering is, en ek voel nou wel my eie emosie op, dan maak ek 'n punt daarvan, om nie nou te reageer nie. Maar om eers vanaand oor te slaap, en hier oor te dink, en om môre as ek terugkom met reaksie. Vers 21, daarom moet julle al die sedelike vuilheid en ongeregtigheid opruim met soveel as julle tier en so meer. Ons het daar 'n stukkie gelees. Nou wat dit eenvoudig hier net vir ons sê, dis net 'n voorbeeld van wat Jakobus sê, as jy woedend is, of as jy kwaad is, of as jy toelaat dat emosie oorneem, die impuls en die begeerte van die oomblik lei tot sonde. Hy sê, daarom moet jy dit los. Los hierdie, jy moet die emosies net so 'n bietjie onder die beheer inbring van jou denkende brein, en van die leiding van die Heilige Gees. En net eens een bykie ontrafel wat rarig hier bezig is om te gebeur. Anders sê, dan mis jy net eenvoudig die punt in gesprek. Dit geld vir ons vandag, dit geld in ons besigheidsomgewings, dit geld in ons gesinne waar ons in lockdown is, met ons vrouens of kinders of mans, of met wie ook al, is, hou hierdie dinge in gedagte. Vers 22, julle moet doen wat die woord sê, en het nie net aanhoor, nie, kom ons lees so eentjie aan, en dan gaan ek so 'n bietjie reflekteer daaroor. Anders bedrieg jy julle self. Iemand wat altyd net die woord aanhoor, en nooit doen wat het sê nie, is soos een wat na sy gesig in die spieël kyk. Hy bekyk hom of haarself, gaan van die spieël af weg, en vergeet dadelik hoe hy gelyk het. Maar iemand wat hom verdiep in die volmaakte wet, wat 'n mens vry maak, en hom daaraan hou, en nie vergeet wat hy hoor nie, maar het doen, hy sal gelukkig wees, in wat hy doen. En dan sê vers 26, as iemand dink, hy is godsdienstig, maar hy hou nie sy tong in toom nie, bedrieg hy homself. Sy godsdienst is, hoor het sy, waardeloos. Nie net, weet, 5 uit 10 of 6 uit 10 nie, hy is waardeloos. Echte, suiwer godsdienst voor God, die Vader, is om weeskinders en weduwees in hulle moeilike omstandighede by te staan, en om jou skoon te hou van die besmetting van die wêreld. Nou hier is alles een gedeelte eintlik, een gedeelte waaroor Jakobus hierso praat. So hy sê, hy praat hier oor, as jy weet wat die Bybel sê, as jy weet wat die Here reeds in ons openbaring in sy woord, hy sê, dan moet, hier is Jakobus se punt, hy sê die gaping, tussen wanneer jy hoor die Here sê vir jou iets, bedoelende eintlik, wanneer jy leer wat die Bybel sê oor dit, en wanneer jy tot aksie kom, moet klein raak. Hy sê, hoe langer jy die gaping wat aangaan, en vrienden, hierdie sê die hele Bybel vir ons hoor, dit is in die hele Bybel een baie, baie belangrike thema hierdie. As jy gewoond aan raak, om iets te weet wat reg is, maar jy het nog nie geïmplementeer in jou leven nie, dan maak, hoe langer die gaping is, tussen die hoor en die doen, hoe meer immuun maak dit jou teen die woord van die Here. Uiteindelik raak jy 'n woord van God consumer. Jy consume die woord van die Here intellektueel. Met ander woorde, jy wil net meer leer, en meer leer, en meer leer, en meer leer, maar jou lewe pas nie daarbey aan nie. Dit beteken, hoe langer jy iets weet en dit nie doen nie, hoe meer immuun raak jy daarteen, hoe minder effek het die Here se woord op jou volgende keer as jy 'n nuwe deel van sy woord aanhoor. En hoe langer die gaping word tussen hoor en doen, hoe meer passief raak jy, en jou ganse godsdienst raak net een sit en luister. En daai hele ding wat Jesus gesê het van volg my, gebeur nie regtig nie. Ek sien dit nogal in ons tyd nou, vir al ons mense in die oostekant van Pretoria, ons koppel ons godsdienst en ons verhouding met die Here baie sterk soms in intellektuele verstaan. Ek bedoel nie mense wat waarde bied in akademie noodwendig, maar ons is verbruikers van geestelike inligting. Ons love nuwe inligting. Ons hou van goeie eredienste of preke of nice praatjies en so. In die oomblik as ek iets moet doen,
dat is iets van moeilijk. Ik kom niet zo makkelijk mee doen, ik hou meer van die luister. En Jacobus sê, daar is niet een goede beginsel. Hij zei, elke keer als je een dingetje leert, doe het eerst. Probeer een nieuwe gewoonte skep, so gauw als moontlik. Want hy stel die beeld so mooi. Hy sê, die Bijbel dien as 'n spieël vir ons allemaal. Hy sê, as jy in jezelf in die spieël kyk, en jy sien, kyk hoe vuil is my gezicht, en jy sien door die geskeer nie, of wat ook al, en jy stap weg en jy vergeet dat jy gesien het, dan help het nie, jy het in die spieël gekyk. Daai oefening, daai stilte tyd voor jou spieël, het net mooi niks gehelp, want jy doen niks daarin. En net so sê, dit maak nie sin nie, die Bijbel is soos 'n spieël, waarin jy kyk, wat vir jou wys hoe jy lyk, wat vir jou wys hoe God lyk. En dit geen sin om in die spieël te kyk en weg te stap en niks te doen in jouself. En dan kom hy by hierdie gedeelte, jy hou jou tong nie in toom nie, maar dit is weird, want dan sê hy net daarna in vers 27, as jy jou godsdienst voor God die Vader syber wil hou, dan moet jy om weeskennis en wederweer die moeilike omstandighede uit te staan. Nou, hoekom het, wat het hoor en doen en die tong en armes en rykes en weeskennis al van mekaar te maak? Want hy sê dit als wel van een asem. Nou, dis jy sy punt. Die laaste twee verse sê eintlik moes wat die issue was. Daar in Jerusalem waar Jacobus waarskynlik hierdie brief vandaan skryf. Want sien, die rykes het neergesien op die armes. En die kerkmens het as het ware eintlik neergesien op die armes. En dat die armes beskinne, en gesê, kyk hoe heerlik is daar jou gedres, dit is nou nie eintlik, dit lyk nie mooi nie, of wat ook al. So, die rykes het die armes bietjie beskinne, en hulle het natuurlik dit als in 'n baie mooi geestelike sin van die woord gedoen, ons doen dit baie keer ook, hy kom een bietjie uit Pretoria Wes, hy kom een bietjie hier vanaf, daar vanaf. En die gedagte is eintlik, is wat so'n bietjie neersien. En dan gaan die gedeelte eintlik verder. In hoofstuk 2, dan gaan ons self verder op dieselfde trant. So kom ons lees een bietjie, dan kyk ons daarna. In hoofstuk 2 vers 1. My broers, my medegelowiges, julle wat glo in ons Here Jesus Christus, die Here aan wie die heerlikheid behoort, moet mense nie volgens hulle uiterlike beoordeel nie. Sien jy, daar kom in julle samenkoms een man met goue ringe aan sy vingers en met deftige klere aan, en dan kom ook een brandarm man met ou klere aan. En sien nou, julle maak ophef van die man met die deftige klere, en julle sê vir hom, kom sit hier gemaklik, maar vir die arm man gaan sê julle, gaan staan jy daar aan die kant, of kom sit hier by my voete. Het julle dan nie onder mekaar onderskeid gemaakt op grond van die verkeerde oorwegingsbeoordeel nie? Nou, hy sê hier een belangrike ding. Jacobus sê hier so, julle moet dit mooi onthou, die Here het juist in sy bediening, toe Jesus op aarde rondgeloop het, het hy een groot ophef gemaak van die armes, en van die mense wat min het, en van die siekes, en van die sondaars. Het is nie omdat hy pik op ryk is, iemand alles help, soos iets van hoogwaardigheid, van, jy kan ook probeer om arme mense te help, vanuit die hoek van hoogmoed. Hy sê, jou verhouding met die arme mense is belangrijk. Hy sê daarom, as jy, Jesus het gefokus op arme mense en op sondaars, want hy sê, as ons op die mense focus, die mense gee niet vir ons die geleentheid om hulle te help nie. Hulle gee vir ons een type van een toegang en een verstaan na Jesus toe, na die evangelie toe, wat ons nie gaan hee as ons net moet ryk mense connect. En soos ek laatst vir julle gesê het, onthou net, ons kan nie eens praat oor ryk en arm, as ons ons self sien as middelklas, want ons is nie middelklas, ons is skatryk. Kom, ek geef julle een voorbeeld. Ek moet julle sê, ek en my vrou het baie gemengde gevoelens, oor baie van die, ek wil ook baie van die humor van die mense rondstuur, oor die hele corona ding, is hilarious, en is so nodig. Humor is een manier wat ons as mense altyd deal met trauma, met swaar krijg. Maar die type grapjes wat ons ook al omkrap, is so, ek dink is onskuldig gemotiveerd, is mense wat hierdie grapjes maak van hoe dik gevreet hulle gaan wees,
na die coronatijd. Je weet, en je het allemaal lag so, soort van oor, en allemaal sy huise is gestop. Je weet, tenminste met kos vir volgende paar weke. En allemaal, ek bedoel, ek praat vanoggend met ons kantoorpersoneel en die leierskap op die foon, en meeste van hulle sê, oh, Heng, hulle eet so baie. Maar weet, terwyl ek en my vrou, en ek seker baie van julle ook, het vriende, in armsalige omgevings, ek en Marie, waar ons by, het is in die plotte, in Wapenrand, sit ons met baie, baie vriende om ons. Swart vriende, vriende wat deel is van, baie van oostelijke charities en so, mense wat letterlik nie weet, wat hulle môre oggend vir hulle kinders vir kos gaan gee. Dis nie mense wat van ons ver af weet nie, dis ons vriende. Mense met wie ons kontak het. Mense met wie ons elke dag in kontak is. My vrou, en ek wil nie emotioneel wees hier, maar my vrou huil omtrent 2 keer 'n dag net van vriende wat ons kontak. En wat sê, Jesus, kan ons nie help nie, of weet ons nie van iemand wat ons kan help nie. En hier is nie chances. Dis nie mense, hier is professionele na professionele swart mense, baie van hulle, of armoedige mense in die algemeen, wat het niks meer het nie, hulle het hulle job helemaal verloor, hulle het geen inkomens op die bank, en hulle het geen opgehoopte resources nie, hulle het eenvoudig niks, en mense sê ook gereeld vir ons, en ek het al self gesê by tye, dat gelukkig is ons allemaal in dieselfde bootjie by corona betref, maar weet julle wat, dis nie waar nie, ons is nie in dieselfde bootjie nie, ons is in dieselfde storm, maar ons is allemaal in verskillende boote, en partij van ons boote is baie groter, en baie veiliger, en baie luxe, as wat partij ander mense se boote is. En daarom in hierdie tyd is het so ontsaglik belangrik in Jakobus se boodskap. As jy wil wys wees, as jy wil wys wees, hier is die fundamentele ding, jy moet jou kop reg kry, een waarde op precies diezelfde vlak as jij. Je kan nie onderscheid tref tussen armes en jouself nie. Jy mag nie op hulle neersien. En dis 'n belangrike ding wat Jakobus ons hiermee waarsku. Eintlik kry jy so half die idee, en kom ons dink so 'n bietjie. Sê ons kom weer by 'n punt binne 'n klompie maande, wat ons weer gaan eredienste hou in die kerk, ons kerkgebou daar by Oosterlig. Jakobus se punt is, jy sien 'n klomp ryk ouens aankom, hulle kom almal met hulle groot Mercedes'e, en kom self 1 of 2 met 'n, jy weet, met nog duurder karre as dit, jy weet, hulle kom pak op ons areas, en nuwe mense, en dan kom die ander kant, kom maar 'n paar mense van die straat af. Wie moet ons, sê nou die kerk is oorvol, en party mense moet op die vloer sit. Wie moet op die vloer sit? Jakobus sê, jy ryk is moet op die vloer sit. Laat hulle op die vloer sit, want hulle het genoeg. Hulle selfwaarde is op 'n goeie plek. Hulle waarde is in elk geval veronderstel om in die Here gevestig te wees. Dat hulle op die vloer sit, geef die armes die goeie plek, want hulle is minder waardig oor dit hulle het, geef hulle geleentheid om 'n bietjie waardigheid te beleef as mense, en dit is Jakobus se punt, moenie neersien en hanteer rykes en armes op die beste moontlike manier, en ek het al letterlik wanneer 2 mense te gelyk na my te kom, en ek sien die ene is baie invloedryk en die ander persoon is my eenvoudige mens, dat ek doel is eers te draai na die eenvoudige persoon toe, en heel eerst met hulle praat, net om myself te disciplineer, maar om terselfde tyd, ook vir die ander 2 mense, daarmee een boodskap te gee, vir die eenvoudige persoon, weet jy, ons value jou net so baie, soos enig iemand anders, en dan die ryk, of die meer invloedryke mens, jy is ook belangrik, maar ons value jou nie noodwendig vir jou meer, omdat jy meer het, en dit is so ongelooflik, fundamenteel, vriende, hier is nie een sideline issue, ons geloof nie, hierdie is een fundamentele, centrale issue, hoe ons na armes kyk, bepaal die kwaliteit van ons geloof in een baie groot mate. En dan sê Jakobus verder in vers 5, hy gaan baie meer bou het nou uit, hy sê, luister my liewe broers, kies God nie juist die uit, wat in die oë van die wêreld arm is, om ryk te wees in die geloof, en om die koninkryk van God in besit te neem, wat hy beloof het aan die wat hom lief het, maar jylle behandel die arme man met minagting. As jy ryk is nie, is dit nie die ryk is, dier wie jylle uitgebuit word nie, en is dit nie dier hulle, dier wie jylle voor die hof gesleep word nie, is dit nie hulle wat die goeie naam ken van hom wat aan wie jylle behoort nie. As jylle werkelijk
ek dink, hoekom stop jy daar, by die einde van vers 7? So Jakobus is hier so'n bietjie sarkasties. Hy sê vir hulle, dink 'n bietjie aan die evangelie. Ek dink nou mooi, hoe gebruik jy die hart van die evangelie van die kruis van Jesus, hè, om hierdie wysheid te skep in baie meer detail in ons alledaagse lewensstyle. As jy ons dink 'n bietjie net oor die evangelie, hè. As jy dink 'n bietjie aan Jesus self, Jesus was arm. In Matteus 8 en sê hy, die voels het neste en die jakkels het gate, maar die seun van die mens het nie 'n plek op sy eie kop neer te lê. Jesus het gekies om as 'n arme in hierdie wêreld te kom leef. En daarom het ons sy voorbeeld volg. Daarom sê Paulus in 2 Korintiërs 8 en 9, sê hy, Christus het ter wille van ons arm geword, sodat ons kan deel in sy rykdom. Hy sê, dis hoe die evangelie werk, is dat Jesus vrywilliglik arm geword het, sodat ons geestelik kan ryk wees, en enig ook selfs materieel kan ryk wees, as Jesus weer terugkom. Hy sê, vriende, so hierdie ding oor die armes en die ryk is nie 'n sideline stukkie moraliteit nie. Dis gospel. Dis evangelie. Die evangelie werk. Het vir ons moontlik gemaak. Die feit dat ons vergewe kan word vandag deur God in die kruis. Die feit dat ons in die hemel kan wees, dat ons kan seker wees van ons ewige lewe, red ons van ons eie oppervlakkigheid na 'n diep gewortelde lewe saam met hom. As jy kyk na die evangelie, na die bedoeling van Jesus op aarde, dan sien jy Jesus het die mense geneem van 'n fariseer teologie wat jy die mense op die uiterlike beoordeel het na innerlike spiritualiteit van diepte saam met die Here. Dit is hoe hy byvoorbeeld sê in Matteus 15 en ook in Matteus 12, 'n boom word aan sy vrugte geken. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie, 'n slegte boom kan nie goeie vrugte dra nie. Hy sê dit wat die boom is belangrik. Die boom binnekant bepaal wat se vrugte hy buitekant gaan dra. Dan sê hy, wat die hart van vol is, loop die mond van oor. Hy sê, dit gaan nie oor jou uiterlijke goeders wat die fariseer doen, wat die fariseers doen. Dit gaan oor 'n innerlijke spiritualiteit, wat na buiten te kom. Moet nie een skyn probeer hou van buitenkant af. Hy sê, wat dit met jou maak, maak jou oppervlakkig. Dit maak dat jy mense en dinge en omstandighede op die oppervlak beoordeel. En hy sê, jy kan nie een boek op sy buitenkant takseer nie, jy kan nie een persoon op sy baadjie takseer nie. Een voel word nie net aan sy vere geken nie, is al die spreekwoordelikhede waarmee saam gaan. So hy sê, moet jy oppervlakkig wees nie. Wie jy in vandag in die tyd, ons doen vandag in die tyd wat mense uitermate klem nie, op hoe hulle uiterlik lyk, weet oor hoe hulle fisies lyk, en weet hoe hulle aantrek, en hoe hulle aan mekaar gesit is, en hoe funky hulle aantrek, en weet wat se nuutste, weet wat se oulike sweater hulle gekom het, by watter plek. Ja, en Jakobus sal sê, wow, as jy eers daar is, dan is jy op 'n baie bad trend. Moenie so toe gaan nie. Moenie op die uiterlike oordeel nie. Beoordeel mense vanuit jou verhouding met hulle. Geef hulle regtig ware kans. En dan sê hy sê, as jy mense op die uiterlike oordeel, dan gaan jy weer terug na die wet toe. En wat die wet gedoen het is, nou die wet was nie sleg nie, maar die wet het vir jou uiterlike reëls gestel, uiterlike dinge, sodat jy jou lewe reg kan leef, maar dit nie jou hart verander. Paulus sê dieselfde in Romeine 7, hy sê, die wet was goed, want die wet het vir ons geleer wat reg en verkeerd is. Dit het vir ons uiterlijke reëls gestel, dit het vir ons die morele waardes van God geleer, maar dit kon nie jou hart verander. Die evangelie, Jesus het dood in die kruis, raak ons hart, hy het ons oorrompel met sy liefde, hy het ons harte oorrompel, en daarom leef ons nou van ons harte af, van ons binnenkant af, buiten toe, van die diep binneste, en omdat ons leef vanuit die diep binneste, moet ons ook mense, met mense connect, en mense beoordeel, vanuit hulle diep plek, en nie vanuit die oppervlakkige plek. Geen een fair chance. Wees inskikkelijk teenoor alle mense, sê Paulus in Efesiërs, die wil van Efesiërs, hoofstuk 4. So hy praat hier oor die wet, en dan sê hy, vers 10, hy sê, as iemand die hele wet onderhou, maar in een opsig struikel, is hy skuldig in opsig van al die gebooie. Nou wat hy nou hier doen is, hy sê, as jy eers wil begin op die uiterlijke oordeel, dan gaan jy eintlik terug wet toe, in die voor Christus verstaan van die wet. Christus is eintlik ons nuwe wet, sê hy, praat nou daaroor, hy praat oor die wet van vryheid.
Hy sê, maar as jy wil teruggaan met wet, onthou net, dan moet jy die hele wet onderhou. Dan moet jy nie net, as jy wil mense uiterlik beoordeel, op grond van hoe hulle lyk, hoe die wet gesê het, mense moet dress of nie opdress nie, of hoe die mense, oor hoe jy ding die mense uiterlik is, as jy eerst daai kant toe wil gaan sê, dan begin jy weer wetties raak. Want dan, as jy teruggaan wet, moet jy onthou, dan moet jy die hele wet onderhou. Want as jy net een klein deeltje van die wet, miskyk, of nie nakom nie, dan breek jy die hele wet. So vir Jakobus is die wet nie soos 10 gebooie, of soos 'n klomp gebooie wat jy die een kan breek en die ander nie. Dit is nie soos 'n klomp bakstene. Jy weet, die een baksteen kan jy breek en die ander kan nog heel wees. Jakobus sê die wet is in mekaar gebind, dit is een groot geheel. So hy sê, as jy een wet deur breek, is dit letterlik soos om 'n klip deur 'n ruit, deur 'n glasvenster te gooi. Die hele ruit breek, die hele venster breek. So hy sê, as jy so toe wil gaan, dis bad news, dan sê jy terug met die wet, en dan moet jy al die dogmaatjies liever maar weer onderhou. En dan sê in vers 11, God wat gesê het, jy mag nie egbreek pleeg nie, het ook gesê, jy mag nie moord pleeg nie. As jy dan nie egbreek pleeg nie, maar wel moord, is jy toch 'n oortreder van die hele wet. Dit is een glasvenster beeld. Ne? Praat en tree dan op, so dit gaan weer oor die hoor en die doen, praat en tree dan op, soos mense wat geoordeel sal word, volgens die wet wat vry maak. Wow, jo, hier Jakobus is slim, ne? So hoe moet bring jy na die tafel toe? Hy stel onthou nie, op grond van wat gaan jylle eendag geoordeel word? Wil jy graag geoordeel word volgens die ouwe wet? Maar dat gaan jy nie maak nie, want as jy een klein reeltjie gebreek het, dan moet jy weet as jy gaan, dan gaan jy veroordeel word. Of wil jy graag veroordeel word volgens die wet wat vry maak? Die nuwe wet, Christus, wil jy graag volgens hom en die kruis geoordeel word, dan beteken dat gaan vir jou genade wees, dat gaan vir jou ruimte wees. So jy wat geoordeel gaan word, enig op grond van die wet wat vry maak, moet nie nou ander mense beoordeel volgens die ou wet, volgens die wet wat mense uiterlik beoordeel word. En dan sê in vers 13, die oordeel sal onbarmhartig wees, oor die wat nie barmhartigheid betoon nie. Maar barmhartigheid triomfeer oor die oordeel. En so wat hy nou hier sê is baie, baie belangrik. Want hy sê, as jy konsekwent oordeel, onbarmhartig oordeel, volgens die ou wet, dan mag dit dalk beteken dat jy die nuwe wet nog nie reg aanvaar het nie. Jy mag dalk gesê, ek aanvaar Jesus, maar onthou nou, skus, geloof en werke gaan saam, ons gaan dit nou sien. Geloof en werke loop hand aan hand. En as jy geen werke het, wat toon dat jy die nuwe wet aanvaar het, en miskien het jy nie die nuwe wet regtig van binnenkant af buiten toe aanvaar. Miskien het jy dit net oppervlakkig aanvaar, maar eintlik is jy nog maar staan jy op die ou wet, waar jy dinge en mense en omstandighede uiterlik beoordeel. Hy sê, so onthou, hy sê, as jy nog op die ou wet staan, dan staan jy nog onder Godse oordeel. Dat jy, al sê jy glo in Jesus, het jy eintlik nog nie toegelaat dat Jesus genade van die kruis jou hart regtig verander nie. Want jy sien mense nog precies dieselfde. Jy sien nog, jy oordeel nog steeds van die buitenkant. Vriend, hier is baie belangrik vir ons samenleving. Ons leef in 'n ongelooflike oppervlakkige tyd. Omdat ons so vinnig leef, ons nie tyd om dinge diep te oordeel. Het ons, in plaats van myself, het ons oppervlakkige mense geword. En is ons veel eerder geïnteresseerd in wat mense kan bied vir ons materieel as anders is. Ek moet julle sê, dit is so'n rykdom van wysheid wat ons, wat ek en my vrou geleer het, ook by baie van die mense, en my collega's ook, J.E. en Anton, en 'n klomp van die ouders wat connected is met arm vriende. Weet julle, ek wil amper sê meer by my arm vriende, mense wat in totale ander omstandighede leef as ek, as wat ek by my ander vriende leer, van die Here. Wat hulle kom met 'n eenvoud, hulle het nie gehad wat ek en jy het nie, apartheidsjare nie, hulle het nie so baie geld as ek en jy nie, maar wie, hulle het baie van hulle, nie allemaal nie, maar baie, het 'n lewenswysheid, wat hulle in die strate opgetel het, wat ek net nie het nie, en hulle het 'n angle op Jesus, 'n perspektief op Jesus, wat ek net nie het nie, en ek het hulle perspektief nodig, om te groei, in my eie lewe. En dit is wat Jakobus hier sê, dit gaan nie maar net oor om jou tong te klik en nice te wees met arm het. Hy sê, dit gaan om jou self rarig met hulle gelijk te stel, ten volle,
maak nie saak in watte, jy weet of jy ryk of arm is, of tussen of in between of waar ook al. Dit is een stuk gospel hierdie, dit is een stuk evangelie, om een verhouding te hê met arme mense, so dat jy nie net hulle kan help, maar so dat hulle jou ook kan verander, en so dat die Here ook met jou kan werk, deur die bediening, wat van hulle kant afkom. So kom ons lees hoofstuk 2 vers 14, wat help het my broers, as iemand beweer dat hy glo, maar sy dade bevestig dit nie, kan so geloof een mens red? Nou hier is een retoriese vraag, ne? Want die punt is, nee, so geloof kan jy nie red. Ons word inderdaad gered, deur geloof en genade alleen. Ne? Met andere woorde, hoe word ons gered? Hoe word ons christene? Hoe word ons volgelinge van Jesus? Ons kniel in die voet van die kruis, en ons vra vir Jesus Christus vir twee dinge. Ons vra nommer 1, om die vergewer te word van ons sonde. En die tweede ding wat ons omvra is, Here word die Here van my lewe. Met andere woord die ene agterweek aanstap, regeer my lewe. Ek wil nie nou vergewe wees nie, ek wil doen soos u doen, ek wil praat soos u praat, ek wil dink soos u dink, ek wil u hele persoon, wil ek aanneem as die padkaart waarop ek leef, elke liewe dag, as die lens wat deur ek kyk in die lewe. Dit word nie deel van die dit word nie een van die deeltjies van my denkraamwerk. Geloof of Jesus of God is nie iewers as deel van die baie elemente wat ek in my lewe vashou nie. Hy is die totale sambreel oor my lewe. Hy is die omvattendheid en die spasies tussen al die dinge wat vir my belangrik is. Hy is die lens waardeur ek na alles kyk. Nou as dit waar is, as ons die Here dan vir hy tweede ding ook gevra om die leier of die koning van ons lewe te wees, dan beteken dit ons dit sien net ons koppe wat verander. Ons hele gedragspatroon het verander. Ons leef nie meer dieselfde nie. En dis wat hy sê, kan so geloof jou red, een geloof wat net intellektuele geloof het, so is vir jou kop sê vir jou, jy glo in God, jy glo wat Jesus gedoen het, jy aanvaar het alles, maar jou lewe verander nie. Kan so geloof jou gered, so geloof jou red, beter sê nie, silly. Maar dit eintlik nie raar geloof aangeneem nie, al sê jy Jesus Christus. Dis baie belangrik, baie van my skeptiese vriende, wat glad nie glo nie, hulle kritiseer die kerk geweldig baie, hulle sê, maar ek kan nie in die kerk glo of in die God glo waar die kerk baie droog gemaakt het in die geskiedenis nie, waar die kerk alle mense doodgemaak het en hekse verbrand het en terrible goed aangevang en die kruistochte gevoer het en die inquisities gehad het, jy weet, ek ken die moderne, jy weet, my skeptiese vriend het gesê, toe hy baie klein was, sy pa oorlede, nee, sy ma was oorlede, en hulle huishulp was baie goeie vriendin van die familie, en sy het die dag in die begrafenis toegekom, en die mense van die kerk het haar eenvoudig laat buiten staan, en was sy kon nie die begrafenis van haar vriendin bywoon. En daai ou sê my, van daai dag af het hy nog nooit weer in 'n kerk bygewoon. So om net te goeie kop en nie te doen nie, is die bestuiting vir die Here se werk. Dis absoluut vernietigend. En so geloof kan nie meer red nie. So, kyk wat sê vers 15, sê daar is 'n broer of 'n suster, wat nie klere het nie, dag van dag honger ly, en sê nou een van hulle sou vir hulle sê, mag het met julle goed gaan, gaan trek julle self warm aan en eet genoeg, maar julle gee nie vir julle wat hulle nodig het om te lewe nie, wat help dit dan? Vandag sê weergawe van is, my broer, ek bid vir jou, sterkte vir die pad, sies toch, ek kan sien, ek kan jy swaar, jy weet, mag het met jou goed gaan, met ander woorde, dit is iemand wat nie daar help nie, ek het een keer, ek in een selgroep gesit, heeltemal van een vreemde gemeente, het my een keer genooi, ek kon die selgroep gaan besoek, en ek sit hier die aand in die selgroep, en die een ou belei toe, nou net voor ons saam bid, belei hy net die moeilike financiële tyd wat hier hy gaan, en hier hy struggle so, en hy sê, ek praat nie van die corona tyd, en ek praat van 2-3 jaar gelede, en ek sit in hierdie selgroep, en hierdie ou stort sy hart uit, en leier in sy selgroep, sê, jy weet, en wat baie empathies, jy weet, die uit al betrank, hoe hy sê, jy weet, wat kan ons vir jou bid, jy weet, en die ou sê toe, jy vir dit, vir dit, en jy weet, en letterlijk, jy is vir inkomste, en ek het net so bykie cashflow nodig, vir die volgende paar dagen, om hier te kom, jy weet, en dan gaan het oké wees,
En die leier van die saafgroep sê, okay, well, yes, nie, kom ons brand vir jou. En toe hulle wil begin bid, stop ek hulle. Sê, wow. Ons gaan nou bid, ons moet bid. Maar voor ons vir hom bid, kom ons stuur die hoed om. Help hier jou. Wie kan kom? Ek wil extra R1000 gee. Wie kan nog iets gee? En ek weet, as die geld kom, is ons boere baie ongemaklik. Ons moet nie wees nie. En ek dink, ons moet ons daad by ons woord sit. Ons moet nie net praat van om armes te help en ja, sies toch as mense wat so swaar kan. Ek so dankbaar in hierdie omstandighede dat ek so baie het en ek kry mense so jammer wat minder het. Nou, maar weet wat, dis nie genoeg nie. Wat doen jy? Hoe leef jy die evangelie uit? Die feit dat Christus arm geworden vir jou en vir my. Vrienden, ek beklein nie met enige iemand anders nie. Ek praat myself. Ek vraag elke dag myself, doen ek genoeg? Nie so dat ek gered kan word. Ek weet ek is gered en ek het die Here se ewige lewe, maar doen ek genoeg om my geloof te bevestig in die Here? Doen ek geloof dat mense sal glo dat ek regtig 'n Christen is? Dat ek Jesus Christus volg? En daarom is hierdie fundamentele goed. En daarom sê vers 17, so gaan ek ook met die geloof. As nie tot dade oorgaan nie, is het sonder meer ook dood. Vers 18, maar iemand kan miskien sê, die een het die geloof en die ander het die dade. So, hy praat een bykie met mense wat so'n bykie rationaliseer. Soos een ou wat sê, ja man, Jacobus, daar is ons sekere gawes, man, jy weet. Die ene ou het meer geloof as die ander ou, en die ander ou is meer van het doene. Laat die ene ou toe om net te glo en nie te doen nie, en die ander ou om te doen en nie te glo nie. En Jacobus sê nie, maar wacht, hoor, maar dat jy kan nie hierdie twee goed, geloof, met ander woorde intellectuele verstaan, en die doel, is twee te fundamentele dele van die evangelie. En hulle moet getrou word met mekaar. Hulle moet met mekaar, om daai twee moet saamwerk. Jy kan nie daai twee van mekaar skei. Wanneer ek kom by wat ons elkeen doen, ja, dit gaan verskil, want ons elkeen verskillende gawes. Maar die een kan nie sê, jy weet, ek het nie doen gawes, so ek gaan niks doen. En so Jacobus sê, hierdie twee gaan saam, geloof en handelinge gaan saam. Met ander woorde, ek en jy moet leer om te doen wat ons weet. In ons geweldige intellektuele kultuur weet ons verskriklik baie. Trouwens, ons weet baie meer as wat ons doen. Trouwens, ons weet baie meer van die wat elke dag leer. En die ene het een keer gesê, we are in this time and age, we are educated way beyond the level of our obedience. We are educated way beyond the level of our obedience. Hy sê, ons weet verskriklik baie, maar ons doen nie wat ons weet nie. En dit is die belangrike ding, dat ons sal begin doen wat ons weet. Dat ons nie net oor goed sal praat nie, ons tong sal klik en gesê, ons kry mense jammer nie. Maar dit is regtig ingryp. En weer, ek moet julle regtig sê, ons beleef Oosterlig in hierdie tyd regtig as mense wat graag wil help. Die manier wat Oosterlig hulle hande en hulle beursies oopgemaak het in hierdie tyd tot dusver, vir die armoediges in ons gemeente, vir die haweloses wat ons huisves oor ons kerk gebou, vir die charities wat ons gemeente wat betrokke is. Ek wil vir julle sê, dis absoluut fantasties. So in 'n groot mate beleef ons as leraarspan en as leierskapspan, beleef ons Oosterlig as mense wie se hande en se harte oop is. Maar ons moet aanhou daarmee. En ons moet nie net gee op afstand nie. Ons moet aanhou om te gee soveel ons kan. En ons geloof uit te druk in die vorm van dade. En dan sê Jacobus, 2 vers 19, glo jy dat daar net een God is? Hy sê, dis reg. Die bose geeste glo dit ook. En hulle sidder van angs. Nou hier is 'n ingenious argument van Jacobus, hoe hy mense kan kry tot aksie. Hy sê, okay, so as jy sê, jy glo alles wat waar is van die Bybel en die evangelie, maar jy doen dit nie, en jy regverdig jouself, hy sê, wat is het verskil is daar dat is in jou en die duivel? Hy sê, die duivel glo ook intellektueel alles wat in die Bybel staat. Die duivel glo beter dat God bestaan as enigeen van ons. Maar as hulle in God dink, dan bede hulle. Hoekom?
want hulle leef nie vanuit die evangelie. Dit is Jakobus se punt. Hy sê dit is moontlik om intellektueel alles te glo van Jesus in die Bybel en die opstanding en alles en steeds nie Christen te wees, al noem jy jouself nie. Hy sê want die duiwels glo dan net soos jy. Ek en jy moet anders glo as die duiwels. Ons moet nie net glo dat die feite waar is nie. Ons moet so glo in die belangrikheid daarvan en die omvang van dat ek my hele lewe bou op daai feite. Dit doen die duiwel nie. Hy leef teen God. En hy is een misleier. En hy is een moordenaar. En hy is daar uit om mense dood en siek te maak en hulle moedeloos en wanhopig te maak. Maar as jy intellektueel die regte goed glo, dan beteken dit jy kan jou hele lewe bou op hierdie goed. En dit is waarvan Jakobus praat. Hy sê vers 20, jou dwaas, wil jy bewys jy dit geloof sonder dade nutteloos is? Ons voorvader Abraham het sy seun Isaac op die altaar gelê. Is nie op grond van wat hy gedoen het, dat God hom vrygespreek het. Maar Jakobus is nie besig met dwaalering hier. Paulus wat die sterkste genadeprediker in die Nieuwe Testament is, naas Jesus, praat self van ons gaan volgens ons dade geoordeel. Wow, maar dis weird, want as ons nou volgens ons, as ons nou net uit geloof en uit genade alleen gered word, en net Jesus se kruisdood te aanvaard, hoe kan ek volgens dade geoordeel word? Want jou dade is die vrug van jou geloof. Dis hoekom. Jy gaan nie regtig geoordeel word op die feit dat jy werke gedoen het nie. Jou werke gaan eintlik met jou geloof bevestig. Dit is waarom hy sê, ons gaan deur ons, die aartsvader Abraham, is ook vrygespreek op grond van wat hy gedoen het. Want wat hy gedoen het, die feit dat hy vir Isaac wou offer het gewys hoe sterk sy vertroue en sy geloof in hom was. Maar dade is by die geloof gevoeg. Weet julle wat, Calvin het 'n vreeslike mooi ding gesê in hierdie verband. Hy het gesê, niemand word deur werke gered nie, maar niemand word sonder werke gered nie. Luister baie mooi. Niemand word deur werke gered nie, maar niemand word sonder werke gered nie. Met ander woorde, ons word deur genade en geloof alleen gered, maar waar die mee saamkom, is so oorweldige liefde vir die Here en vir sy koninkryk, dat ons graag dinge wil doen vir hom en vir sy geloof. En dan sien hy in vers 22, jy sien is dat sy geloof met dade gepaard gegaan het, en dat dit eers deur sy dade volkome geword het. Heel mooi verduidelik dit. So dan word geloof is wat ons red, maar ons geloof word eers volkome wanneer dit dade bygekry het. Dan is dit eintlik die ware en die regte geloof. En dan sê hy vers 23. Soos die skrif vervul wat sê, Abraham het in God geglo en daarom het God hom vrygespreek. En hy is 'n vriend van God genoem. Julle sien is dat 'n mens vrygespreek word op grond van sy dade en nie net op grond van sy geloof nie. Is Ragab die prostituut nie ook vrygespreek op grond van wat sy gedoen het nie? Dis dit daar in Joshua 2, né? Julle onthou daai. Toe sy die verkenners weggesteek het en hulle met 'n ander pad laat ontkom het nie. 'N liggaam wat nie asemhaal nie, is dood. Soos die geloof wat nie tot dade oorgaan nie, ook dood. Daar's hy. Dit is die einde van hoofstuk 2. So Jakobus sê so vir ons, weet jy wat, jou geloof moet volledig wees. Dit moet 'n vol geloof wees. Dit moet hoe het nou jy hart so mooi gesê, ja, jou geloof moet volkome word, né? Hoe volkome? Deur dat jy doen wat jy weet. Wees versigtig dat dit nie 'n werke redding word. Jy word nie deur jou eie werke gered. Jy word deur geloof gered in dit wat Jesus in jou plek vir jou verrig het aan die kruis van Golgotha. As jy dit aanvaar en jy jou lewenstraject verander, dan is jy 'n geredde mens wat daar kan staan maak. Ons gaan net tot hier toe vanaand, so die volgende 2 aande, volgende dinsdag aand en donderdag aand gaan ons kyk na hoofstuk 3 tot 5, en daar is heeltemal genoeg tyd dat ons die 3 hoofstukke kan doen in die volgende 2 sessies. Ek wil graag vir die geleentheid gee, kom ons bid allemaal saam, kom ons bid 'n baie spesifieke gebed vanaand, kom ons bid vir die volkomenheid van ons geloof vanaand. En as ook vanaand van julle is, wat al baie lang godsdienstig is, jy is ook al lank in die kerk, maar jy is nie seker of jy gered is nie, want jy het eintlik maar net intellektuele geloof, maar daar is geen dade wat jou geloof bevestig nie.
dan wil ek vir die hele vanaand die geleentheid gee. Kom ons kniel vanaand almal van ons op nuut. Maar kom ons aanvaar vanaand almal op nuut Jesus se vergifnis van die kruis, maar kom ons aanvaar ook Jesus se koningskap. Dat ons met anderwoorde nie net intellektueel wil glo in hom, dat ons ons lewens onder sy heerskappy en sy koningskap wil inrig. Kom ons bid saam met mekaar. Ons lewende Here, weer eens dankie Here vir u woord, dankie vir u goedheid, dankie vir u liefde. Dankie dat u ons nuwe mense maak deur die evangelie van Jesus Christus. Dankie Here Jesus dat u ons aan die voet van die kruis laat kniel. Dankie dat u in ons plek als in ons plek betaal het, so dat ons die hele wet hoef te onderhou. Here, dis te harde werk en ons dat nooit kan doen nie. Ons is net nie goed genoeg nie. In elk geval nie ek. Dankie dat u dit vir ons moontlik maak Here om vry na u teenwoordigheid toe te kom en totaal en al vergewe word. En Here, ons kniel vanaand allemaal op net in die voet van die kruis. Ons vra Here Jesus, vergewe ons vir ons sondes. En ons wil u heerskappy volg. Here, ons volg u as die koning en nie net die redder nie, en die vergewer van ons sonde, maar ook die koning van ons lewe. En as ons leier, iemand ons volg, Here, soos u wil ons praat vanaf en doen en dink. Verander ons lewens, Here, sodat ons lewens ons dade kan getuig van die geloof en die genade wat in ons harte hulle tuiste gemaak het, Here. Ons bid dit alles hier Jesus asseblief in u naam. Die naam van Jesus Christus alleen. Amen. En vriende, die van julle wat dalk nou vir die eerste keer so gebed gebid het, julle kan verseker wees dat julle gered is, dat julle by die Here is, dat julle sy kinders is. 1 Johannes 5 vers 12 en 13 sê vir ons wie die seun het, die lewe, en nie die seun van God het nie, nie die lewe nie. Hierdie brief skryf ek sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het, julle wat in die seun van God glo. En daai geloof praat van 'n volkomme geloof, nie 'n volmaakte geloof nie. Dis 'n groot verskil. Nie 'n volmaakte geloof nie, 'n volkomme geloof. Met ander woorde, geloof dade openbaar, nie perfekte lewe nie. 'N teoloog het een keer gesê, our faith in Christ becomes the direction of our life, not the perfection of our life. Ons word nie nou perfek nie, maar ons lewensrigting verander. Dis wat Jakobus bedoel met dade. Jou lewensrigting verander. Al maak jy nog baie foute, jou lewensrigting verander.